Sy. Goeiemôre aan elkeen vanoggend, baie welkom. Ons is by week 6, die 5de gewoonte van die vroeë kerk, wat ons vanoggend saam ontgin. Begin my om baie dankie te sê vir ons tegniese span, vir ons musiekbediening. Dit is so, dat hulle Sondag vir Sondag hiervoor is, maar hulle het ook gesinne, hulle het ook geliefdes. Marco se ouers woon meer as 6,5 ure weg, en dis net onmoontlik om daar 2, 3 uur in die oggend te ry, om hier te wees 8 uur. En donderdag aand het hulle by mekaar gekom en regtig ure ingesit, en hulle het vir ons hierdie liedere opgeneem. Dis die eerste keer wat ons dit probeer, so vanoggend het ons almal maar gewonder, kan dit werk? En dit werk goed. Dankie Henriet vir jou ook, wat vanoggend hier voor gevat het. So kom ons gee vir hulle 'n lekker handeklap. Ons laaste lied gaan oor die antieke woorde wat ek en jy die Bybel noem. En in daai lied is daar 'n sinsnede wat sê, hier is ek is ontvanklik. Here, deur die Gees laat hierdie woord nou impart, deel word van my lewe. Vanoggend deur my Gees en u Gees lewend gemaak word in my. So ek wil vra, elkeen in 'n oomblik van stil gebed, kom ons sluit die oë. Sê vir die Here hoekom jy hier is vanoggend. Sê vir die Here, wat is die behoefte van jou hart? Waar moet sy Gees jou spesifiek vanoggend, watter terrein van jou lewe moet hy kom aanraak? En sê vir hom, en jy kan dit ook fisies doen deur gewoon jou hande uit te strek en dit oop te maak om te sê, Here, hier is ek is ontvanklik. En raak my vanoggend aan. Gebruik die oomblik. Here, ons het min die voorreg, soos vanoggend, om net stil te sit en stil te wees. Ingestel te wees, Here, om te hoor, as U ook deur U woord, deur Jaco se boek, Here, wat U oor ons pad gebring het, ons vanoggend wil kom aanraak, en daarom vra ons, Here, dat U ons elkeen vanoggend deur U Gees ontmoet, op die plek in ons lewe wat ons is, Here, daar waar ons behoefte en nood vir U aanraking 'n realiteit is. Wees dan vanoggend met ons, in Jesus naam. Amen. Die hoofstuk in sy boek wat gaan oor die 5de gewoonte van die vroeë kerk, wat die kinders van die Here in daai tyd in staat gestel het om die lig wat die Here wou hê hulle in die wêreld moet wees. Hoe om daai lig beter en makliker in die wêreld te leef. En dis 'n gewoonte om te sê, ek is lief vir die wêreld. Ek gee om vir die wêreld. Nou Jaco sê die wêreld kan stry met ons dogma, maar hoe stry jy met mense met groot harte wat net wil omgee en probeer help? Ons ballon is 'n stukkie simboliek vanoggend wat ons bietjie later gaan aanraak. Dit is een en dieselfde ballon. En hierdie ballon het 'n kapasiteit om te rek. Julle kan sien, dis nie net 'n gewone ballon nie. So hierdie is waarskynlik 'n kwart, selfs kleiner van wat hierdie ballon kan wees. Maar die beginsel is, hierdie ballon is gereed om net meer en meer lig te ontvang, om te rek, om sy kapasiteit te vergroot. Ek was een keer deel van 'n radiodebat oor dwaalleer. Ek het gesê, in my opinie word die grootste dwaalleer nie verkondig nie, maar geleef. Die grootste dwaalleer is om nie lief te hê nie. Die Here het vir ons maklik gemaak. Die vraag is direk gevra, wat is die grootste gebod? Ons weet in die kultuur van daardie tyd, het hulle die Torah gevat en hom verfyn na meer as 600 wette
voorskrifte. So die vraag was 'n baie gelade vraag, watter een van hierdie 600 plus is die belangrikste? En die antwoord wat die Here gegee het uiteraard nie goed gaan sit nie. Die Here het gesê is eenvoudig, wees lief. Lief vir God, jou naaste, en daai liefde vir die naaste het hy gekwalifiseer, soos vir jouself. Vandaar ons eie tema vanoggend, jy is nie die middelpunt nie. Want van vroegs af het die mense behoefte om die middelpunt te wees. Mens sal sê, sy disippels, die 12 wat saam met hom geleef het, elke tree saam met hom gegee het, terwyl hy op aarde bedien het, hulle sou die insig gehad het, met die leermeester in hulle intieme ruimte, dat dit nie meer 'n vraag is wat gevra moet word nie, maar tog, toe die kans daar is rondom die etenstafel, Here, wie van ons is nou die belangrikste? Here, wie van ons is eintlik die middelpunt? Die spul waarom hierdie 12 disippels draai. En so was daar nog altyd in die wêreld die behoefte, of dit 'n keiser was, of wie ook al, die wêreld moet om my draai. Of dit nou in hierdie skool is, of in hierdie sinagoge, of waar ook al. Ek moet die middelpunt wees. Galileo het in 1633 'n verskriklike ding gedoen. Hy het gesê, ons aarde, soos ons hom ken, is nie die middelpunt van die planetestelsel nie. Ons is so onbelangrik, ons wentel om die son. En hy was, as ek reg onthou, ter dood veroordeel vir dit. Om dit te waag sê dat die aarde waarvan ek en jy deel is, ons aarde, is nie die middelpunt waarom alles draai nie. En ek dink sy vonnis is toe versag tot lewenslange huisarrest. Net omdat hy dit gewaag het om te sê, ons aarde is nie die middelpunt waarom alles draai nie. Wat gaan ons in hierdie hoofstuk ontdek? Ons gaan ontdek dat God vir ons 'n nuwe bril, 'n nuwe lens gee om na die wêreld te kyk. Want ek en jy het 'n bepaalde lens, 'n manier wat deur opgroei kom en vele ander faktore waarmee ons na die wêreld kyk. En ons definieer die wêreld soos dit vir ons pas. As dit my pas, is die wêreld my huisgesin, my erf, daai 4 mure omring my wêreld. In 'n ander konteks, as ek bietjie wil blaam verskuif, dis die hele wye wêreld, al die kontinente saam. So nie eers my definisie van die wêreld is vas nie, want ek pas dit aan by wat vir my in 'n gegeewe oomblik die beste sou wees. Maar vandag gaan ons ontdek dat God 'n ander manier het om na die wêreld te kyk. En die oomblik as ons daardie bril opsit, begin ons ook anders na ons eie hart kyk. Begin ons ontdek ons hart se kapasiteit vir die wêreld, wat ons nooit besef het in ons is nie. Waar begin dit? Johannes 3 vers 16. God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Jaco sê baie interessante ding en ek dink ons almal het dit beleef en dit was ten goeie bedoel. Dalk het ek en jy dit self al ook gedoen. As jy besig is met 'n kamp of 'n klas of wat ook al, dan sê jy net vir 'n oomblik, lees jou naam daarin. God het Henny so lief gehad dat hy sy eniggebore seun, en dis waar, ek is geslote in die term die wêreld. Maar die feit is dat God nie vir 'n spesifieke individu, groep of wie ook al gekom het nie. Die wêreld. Dit wat deur sy hande tot stand gekom het. 1 Johannes 4. Geliefdes, ons moet mekaar lief hê, want die liefde kom van God en elkeen wat lief het, is 'n kind van God en ken God. Wie nie lief het nie, het geen kennis van God nie, want God is liefde. Hierin is God se liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste seun het hy na die wêreld gestuur, sodat ons deur hom lewe
kan hê. Ons benadering ook vanuit 'n geloofsperspektief is, ek het 'n wêreld, en in ons konteks vanoggend, hier is my wêreld. Welgespreid, ons gemeente. En hier is ons bereid om met mekaar te deel, want so lief het die Here die wêreld, ons ook elkeen individueel gehad, dat hy sy seun vir ons gegee het. Maar God het 'n ander droom. Sy wêreld is veel wyer as daardie grense wat ons stel. En as hy sê ons moet lief hê, is ons liefde nie beperk tot hierdie liturgiese ruimte vanoggend nie, maar veel, veel wyer. Dit het ons gister inderdaad op 'n baie besonderse manier beleef toe ons uitgereik het na Rosendal, en ons het gisteraand 7:00 eers by die huis gekom, so daar was gewoon nie tyd om dit wat ons daar beleef het te verpak, die video's te redigeer nie. So volgende week met die celebration gaan ons verseker in detail daarby terugkom. Dis 'n groot dag wanneer God se mense ontdek dat hulle maar deel van die rolspelers in God se groter plan is. Daar is 'n groter droom as ons in God se droom vir hierdie wêreld. Interessant, dis die harde realiteit wat Jona moes besef het. Want vir hom het Ninive nie deel van God se wêreld gevorm nie. Die aard en die karakter van dit wat hulle was en wat hulle gedoen het hulle vir Jona buite God se genade geplaas. Hy het 'n ander droom gehad. Verdelg hulle net van die aarde af. Maak 'n voorbeeld van hulle, dat ander sal weet. Maar God het 'n ander droom gehad. Hy wou hulle red. En hy het nie van sy droom afgesien nie. Kom ons dink maar aan Abraham. Abraham moes 'n vreemde land toe gaan. Alles wat hy gehad het, agterlaat. En die Here gee vir hom 'n belofte, maar dit wat jy het, ek sal jou so seën in hierdie nuwe onbekende land. Dit sal meer wees as wat jy gehad het. Maar dan sê die Here, maar dis nie vir jou nie. Ek sal jou seën om daar vir hulle tot seën te wees. Hulle sal die ontvangers wees van my seën, en jy sal die draer daarvan wees. Dis hoe ek my seën, die sluise van my genade kan oopmaak in daardie wêreld, in daardie land, oor daardie mense, deur jou soontoe te neem. Jy's nie die middelpunt waarom dit draai nie. Ek het 'n droom vir hulle. En jy's my instrument, jy's 'n verlengstuk van my hand. Ek doen nie hierdie vir jou en jy die belangrikste nie. Volgelinge van Jesus het die gewoonte gehad om net vir hulself en hulle mense om te gee, maar nie vir die wêreld nie. Selfs as die heel belangrikste ding net effens op die prioriteitsskaal afskuif, begin alles skeef trek. In die Nuwe Testament word daar dikwels verwys na die belangrikste, die heel belangrikste, die grootste gebod. Hierdie is 'n uitbeelding om maar net ietsie te sê van, as jy 'n klein, baie klein aanpassing maak, voel jy dit nie daar en dan nie. Maar oor afstand, oor tyd, word dit groter en groter. Dis die strategie wanneer hulle ook besig is om hierdie groot, massiewe vragskepe oor die oseane te stuur. Jy weet jy wil daar kom, en jy is hier, maar jy begin met 'n 2-3 grade koersaanpassing. Die kajuit, die bemanning, niemand ervaar dit, ons is besig om koers te verander nie. Maar 3 weke later, waar ek op pad was soontoe, eindig ek daar, oor 'n 2 grade aanpassing. En ek en jy wil baie keer daai 2 grade aanpas. Ja, Here, ek moet lief wees vir die wêreld, maar daar's 'n klein uitsondering. Daardie groepering, daardie persoon, daardie kwalifiseer nie. So daar bly 99,9 persone oor, maar daai 0,1,
U sal verstaan as ek hom nie. En wat probeer Jaco hier sê? Leef die heel belangrikste gebod, wees lief. Onvoorwaardelik, ongekwalifiseerd. Al is die aanpassing hoe gering, wat ek en jy so graag wil vestig. Die kleinste aanpassing bring 'n distorsie op my en jou leef van liefde in hierdie wêreld. En ja, ons het gesê, hierdie boek van Jaco gaan ons as geloofsgemeenskap konfronteer. Gaan vra waarvan ons nie hou nie. So kom ons vra onsself die vraag af. Die afgelope 30 jaar met geen verwysing na politiek nie. As geloofsgemeenskap het ons klein 1-2 grade veranderinge aangebring om die liefdesgebod te tweak. En is dit na 30 jaar nie dat ons is waar ons is, ook as land nie? Want ons is 'n Christelike land. Meer as 90% van alle inwoners van hierdie land bely, Jesus is my koning en saligmaker. Maar ek wil sê, minder as 10% wat gebeur op die straat van ons land, in gemeenskappe, reflekteer hoegenaamd 'n Christelike lewenswandel, 'n ethos wat sê, die heel belangrikste is liefde. So ons kan die vraag vra vir enige groepering op watter kant van die spektrum, maar dit gaan nie vanoggend oor ander nie. Ons moet vanoggend afvra, ons, is ons nie soms waar ons is, oor daai klein veranderinge nie. En na tyd het ons nou hier gekom, en ons sê, wat nou? Ja, die antwoord is wesentlik, ons kom later daarby terug. Hosea 6, want ek verwag liefde eerder as offers. Toewyding aan my eerder as brandoffers. Gaan leer wat dit beteken, ek verwag barmhartigheid en nie offers nie. Ek het nie gekom om mense te roep wat op die regte pad is nie, maar sondaars. As julle begryp het wat dit beteken, ek verwag barmhartigheid en nie offers nie. As jy getroud is en jy het kinders, kan jy iets verstaan van wat hier sê. Want daar's baie goed wat jy kan doen, maar daar's 'n paar goed wat jy nie kan doen as getroude nie. Een daarvan is om nie te vat aan jou vrou se kinders nie. Waarom nie? Dis uit haar. Dis haar wese. Dis haar beelddraers. Dis aan haar toevertrou deur God. Sy neem verantwoordelikheid vir hulle. En die oomblik as ek en jy, al is ek haar man, besig is om hulle aan te tas, gaan ek 'n reaksie kry. Bring ons terug by hierdie teks. Bring ons terug by 'n eenvoudige gelykenis, die van die barmhartige Samaritaan. Dis God se kinders. Maak nie saak watter kleur of geur, watter letterlik in daardie tyd geloof nie. Maar vat aan hulle, dan vat jy aan God. Jy gaan 'n reaksie kry. En dis wat hy hier probeer sê. Moenie iets doen om my plesier te gee nie. Ontdek dit vir 'n slag. Wat wil ek hê? Wees goed vir my kinders. Ek het hulle aan jou toevertrou in hierdie wêreld. Waar jy werk, waar jy woon, waar jy ontspan. En vat jy aan een van hulle daar, vat jy aan my. Ek wil hê jy moet liefde leef. Ek wil hê jy moet barmhartig wees met hulle. Ek wil hê jy moet omgee vir hulle. Dis wat ek wil hê. En daarom, baie van die literatuur en navorsing sê dit, wat is die beste ding wat jy vir 'n vrou kan doen?
wees goed vir haar kinders. Wat is die grootste geskenk wat jy haar kan gee? Wees lief vir haar kinders. Want as jy dit vir hulle doen, is dit asof jy dit vir haar doen. En in daardie tyd, in daardie gelowige gemeenskappe, het hulle dinge probeer vind, verfyn tot meer as 600. Dinge wat ek kan doen om God vreugde te bring. Dinge wat ek kan doen om hom plesier te gee. En hoe meer hy probeer sê, ek wil nie daarvan weet nie. Wees lief vir my kinders en ook vir jouself. Dis wat ek wil hê. Maar dit was vir hulle baie, baie moeilik om hierdie te ontdek. Christian Swart sê, wanneer sal 'n gemeente groei? Wanneer sal 'n kind van die Here groei beleef in sy eie persoonlike lewe? Wanneer jy ontdek waar God besig is en jy ook daar besig raak. Die metafoor wat hy gebruik is, God se vuur is iewerste aan die brand in jou lewe. En wat is die regte ding om te doen? Om jou hout te vat, jou gawes, jou talente, by daai vuurtjie te gaan pak. Maar ek en jy het 'n ander definisie van groei. Here, ek het 'n visie. Here, seën my visie. Here, gee vir my die hout. Here, dit wil nie brand nie, ek het 'n weerligstraal nodig. Christian Swart sê, en dit sluit aan by hierdie beginsel, ek verwag barmhartigheid, ek verwag liefde. Verwag nie dat jy dinge doen nie. Ek wil nie jy met planne beraam nie. Ek is reeds besig. Die vuur brand reeds. Dis tyd, die seisoen is daar, kom pak hier. 265 na Christus was 'n geweldige epidemie, iets soos COVID, wat die wêreld getref het. Wat was die uitstaande kenmerk van daardie klein Christelike gemeenskapies? Hulle die ouens wat deur die res van die wêreld op straat gegooi is, gaan optel en versorg. Al het dit die risiko ingehou, dit kan hulle eie dood veroorsaak. Want wat het die wêreld gedoen? Jy het hierdie siekte. Jy gaan hierdie hele huisgesin beïnvloed. Al is ons lief vir jou, al is die deel van ons gesin straat toe, die deur toegemaak. En wat het die Christene gedoen? Straat op en straat af, hierdie ouens bymekaar gemaak, in hulle huise ingevat en versorg. Dis nie 'n gelykenis nie. Dis feite. Dit het gebeur. Dis wanneer jy sê, Here, ek verstaan, ek weet wat dit beteken om barmhartigheid te leef, om lief te hê en nie klakkelose offers te bring wat niks seggend is nie. Ietsie daarvan het ons gister beleef. My dankbaarheid. Ons het 'n paar weke gehad om te sê, help ons. Dis die behoeftes van hierdie 25 kindertjies. En ons gemeente het barmhartigheid betoon. Liefde. Omgee. Dit wat deur ons geskenk is, was oorweldigend. En om dit gister te beleef in 'n gemeenskap wat niks het nie, maar wat tog vergenoegd is. Om gister saam met hulle lofprysing te doen in 'n singstruktuur. Weet julle hoe warm is dit in 'n singstruktuur? Dis hulle kerk. Sal volgende week foto's wys. Maar hulle is so dankbaar hulle het daai singstruktuur. Hulle is vergenoeg. Hulle klaskamertjies is zozoats, houthuisies. Maar hulle is so dankbaar hulle het dit. Hulle het 'n singstruktuurtjie wat hulle kombuis is. Met hierdie klein tafeltjies, die kindertjies eet daar. Die opgewondenheid is etenstyd en sit daar. En die dankbaarheid, 'n vergenoegdheid. Ons is so dankbaar wat ons het. Die hele skooltjie, die hele kerk het een toilet. Maar hulle is so dankbaar.
Ons het 'n toilet en hy het lopende water. So, om die Here se vuurtjie te vind, vra dat ek en jy kyk met die oë wat hy vir ons gee, die bril wat ons vandag moet opsit. Maar om dan by daai vuurtjie te gaan staan, dat jou so klein voel, en vul jou met 'n stuk dankbaarheid en vergenoegdheid. Die antwoord op die vraag na die grootste prioriteit is weer en weer dieselfde. Elke liewe keer liefde. Dit is belangrik dat die heel belangrikste ding die heel belangrikste is. Volgelinge van Jesus moet geken word as mense wat die gewoonte het om nader te gaan en betrokke te raak waar daar eensaamheid, ongeregtigheid, hartseer, werkloosheid of wat ook al is. Hierdie lysie kan jy aanvul uit jou leefwêreld, jou werkwêreld, jou ontspanwêreld. Mense wat nie net die storie van die barmhartige Samaritaan kan oorvertel nie, maar dit leef. Omgee en liefde is veronderstel om die reël in ons besige wêreld te wees. Die ding wat ons die meeste van die tyd doen. En dis waar by die ballon kom. Dis so 'n handige gewoonte om te sê, ek het nie meer kapasiteit nie. Ek het nie nog plek nie. Ek kan nie nog nie. Jakob gebruik in sy boek die beeld van sy dogters. As jong pa, 'n tweede een is op pad, en hy vra homself daai vraag, hoe gaan ek vir hierdie enetjie net so lief wees as vir die eerste een? Dis asof my hart nou vol is. Hoe maak ek nou plek in my hart? Tot daai klein ding gebore word en jy kom agter. Daar's nou twee in my hart. Dis nie 'n issue nie. Hoe meer ek ontvang, hoe groter word my hart. Ek en Marianne dit beleef. Ons was 2. En toe word ons 5. Maar steeds was daar plek vir almal. En toe word die 5 8. En daar steeds plek vir almal. En die 8 word 12. En nou bid ons dat dit meer word. Saggies, hulle moet nie altyd hoor nie. Maar dis die geheim wat hy hier sê. Omgee en lief hê is veronderstel om die reël in ons besige wêreld te wees. Die ding wat ons die meeste van die tyd doen, dit moenie net beperk wees tot my gesin, my kinders, my kleinkinders, my geliefdes nie. Dit moet die wêreld insluit. Die wat die Here oor my pad bring op watter wyse dit dan ook al gebeur. Julle moet niemand iets verskuldig wees nie, behalwe om mekaar lief te hê. Wie sy medemens liefhet, voer die hele wet uit. Al die gebooie word immers in hierdie een gebod saamgevat. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself, die liefde doen die naaste geen kwaad. Daarom is die liefde die volle uitvoering van die wet. Dis nie altyd maklik nie. Baie van ons werk in die mees, kan ons maar sê, vyhandigste van omgewings, veral as dit gaan oor geloof. Wat het ons nodig? Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea, Samaria en tot die uithoeke van die wêreld. So ja, ons verantwoordelikheid begin in die naaste kring, my geliefdes, maar hy kring uit. Ons kan hom nie beperk daartoe nie, en daarvoor gee die Here vir my en jou die krag om dit te kan doen. Maar dit vra baie keer dat ek 'n grens moet oorsteek wat vir my nie gemaklik is nie. Iemand wat verplaas is in die maatskappy, werk in 'n omgewing waar hy die enigste persoon is van Christelike geloofsoortuiging, letterlik die enigste. Uiteraard met alle verplasings gaan daar tydsfaktore, so vir 6-8 maande kon sy vrou nie by hom aansluit nie. Elke naweek alleen. En in hierdie kultuur, werksomgewing waar hy was naweke gemaak vir mans om plekke te besoek en ontrouheid te beoefen. Dit was die kultuur.
waarop hy keer op keer na toe uitgenooi is. En die grootste onbegrip wat hulle nie kon verstaan nie is, hoe kan jy op jou lesenaar by die werk 'n foto van jou vrou hê? Mens doen nie so iets nie. Maar die getuienis van dit is my geliefde, ek veroordeel julle nie, maar ek gaan nie saam nie, ek is geroep om getrou te wees aan een vir wie ek lief is, het so suurdeeg begin weet. En saam met dit, 'n ander kultuur van, maar ons kliënte het nie insig wat op die grondvlak aangaan nie. So in verslae moet ons syfers aanpas. En konsekwent het hy geweier. Ek pas nie syfers aan nie. Die ware syfers bly die syfers. Wat uiteindelik daartoe gelei het dat hy moes skuif. Sy CV in die mark en het 'n ander beroep gevind, ander werkskring. 2 jaar later kontak van sy oud kollegas hom. Toe het die spreekwoordelike pop op die fan getref. En wat het gebeur? Nie die individue wat hier aandadig was, het daaronder gelei nie. Die hele werkseenheid is onmiddellik tot niet gemaak. Almal het hulle werk verloor. En wat was sy opmerking toe hy hom bel? Your God has protected you. Die voorbeeld wat jy leef, sonder om konfronterend te wees, sonder om nie liefdevol te wees en om te gee vir ander se wel en hulle wee nie, dra die boodskap van die groot een. Die oomblik toe dit gebeur, weet hulle raak gesien, sy God, wat hy dien. Hy het hom beskerm. So ek en jy kan die lig in die wêreld wees, op 'n nie konfronterende manier. Doodgewoon om konsekwent te wees en te sê, ek doen as kind van die Here wat hy van my verwag. Wyk nie 3-4 grade af nie. Ek staan daarby. Weet nie wie van julle het Rassie se biografie gelees nie. Maar kom ek deel wat ons gehoor het uit sy biografie. Hy het moeilike kinderdae gehad. Ons gaan nie by die details stil staan nie. Die slegste was, almal in die straat, wat kinders van die Here was, wat in die kerk en die gemeente was, het daarvan geweet, dit was geen geheim nie, was algemene kennis. Maar nie een, sê hy, het iets daarom getrend gedoen nie. Nie een het in al die jare 'n vinger verroer om vir hom as kind te help in hierdie omstandighede. Dan is wat ons sê, ons dogma, ons ethos, ons lese, ons slagspreuk, niks werd as ons dit nie doen nie. As 'n klein kindjie deur 'n pa verniel word en almal weet dit en niemand doen vir jare niks nie, wys al die vingers na my en jou. En dis wat hierdie hoofstuk vandag kom sê. So kan jy nie lief wees vir die wêreld nie. Jou bure is die wêreld. Klein Rassie is die wêreld. En as dit nie goed gaan nie, moet ons hom so lief hê, soos God hom lief gehad het en het. En daarom moet ek en jy iets doen as sulke dinge onder ons aandag kom. In COVID-tyd het die slegste ding gebeur wat met ons land kon gebeur. Gesinsgeweld. Kan die presiese syfers nie onthou nie, maar dit het toegeneem, ek wil my verstout om te sê 148% keer meer. Dis wat in COVID in huise gebeur het. Het ek en jy van dit geweet? Wat het ons gedoen? In sekonde is daar iemand wat iets gedoen het.
die welsyn gekontak het, gesê het, ek meld aan, hier is kinders en dit gebeur. En in die hardste COVID lockdown tyd, wat niemand kon beweeg nie, was daar iemand by die hek van daai kompleks, en is daai kinders se nood aangespreek. Iewers in Pretoria. Die geskree gehoor, die kinders wat huil gehoor, en dan mag ek nie my deur oopmaak nie, as die deur oopgemaak en gestap en geklop en gesê, nou wil ek met jou praat, jy wat so skree op hulle. En dit het gestop. Ek en jy kan ons grense oorsteek. Ons kan ons neus in ander se sake steek. Wanneer dit gaan oor die liefde van God. Ek steek nie my neus in 'n volwassene se gesinsake nie. Ek steek my neus in 'n klein kindjie se sake wat hom of haarself nie kan verdedig nie. En ek word die een wat vir hulle wys hoe lyk liefde en ek sal jou verdedig. As die een aan wie die Here jou toevertrou het, dit nie kan doen nie. Vir die wetgeleerdes alles oor wette gegaan, vir Jesus oor mense, vir die fariseërs oor reg wees, vir Jesus oor lief wees. Wie sy medemens lief het, voer die hele wet van God uit. As jy liefde wegvat, bly daar niks van die Christen oor nie. Ek dink ons moet daai sinnetjie van Jaco net weer lees. As jy liefde wegvat, bly daar niks van 'n Christen oor. Besef ons dit. Besef ons, as God sê ek is liefde, as God sê die grootste gebod is wees lief, dan maak dit my en jou enigste identiteit die draer van liefde. En as ons dit nie doen nie, 1 Korinte 13, en as jy die liefde nie het nie, is jy niks. As ek wil weet of ek die afgelope 10 jaar geestelik gegroei het, moet ek myself eerlik afvra, het ek meer lief as 10 jaar terug? Gee ek meer om vir ander as 10 jaar terug? Het ek meer empatie as 10 jaar terug? Doen ek meer moeite met ander as 10 jaar terug? Is ek geduldiger, selfs met die wat van my verskil? Geestelike groei beteken ons harte groei. Wat 'n wonderlike vooruitsig dat ons voortdurend nuwe ruimtes in ons eie binnekant kan ontdek. Ons harte moet groei. Die ouens wat in ons straat op Woensdae die dromme kom haal. By een van ons vorige reeks het die Here al reeds vir my hart op die vingers getik, my hart moet groei vir hulle. So ja, ek het plek vir hom in my hart. Ek het empatie met hom. Ek sien hom nie meer die ou wat my drom omkrap, en goed agter die drom laat val nie. Dit het 'n tyd gevat. Geestelike groei beteken ons harte groei. Wat 'n wonderlike vooruitsig dat ons voortdurend nuwe ruimtes in ons eie binnekant kan ontdek. Jy gaan nie nuwe ruimtes ontdek nie, jou hart gaan nie groei as jy nie grense oorsteek nie. As jy nie bereid is om tree te gee in rigtings wat jy nie wil tree gee nie. Dis al wanneer ek en jy in God se wil kom. Want in my gemaksone, in my huis, in my gemeenskap, het ek oral gegaan waar ek al kan gaan. Daar's nie meer groei geleentheid nie. En Jaco se definisie van geestelike groei is vir my kosbaar. En ek is die eerste om te sê, dis nie die enigste definisie wat daar is nie. Maar dis 'n baie werkbare definisie van geestelike groei. In vergeleke met 10 jaar terug, waar staan my gedrag, my doen en late in die uitleef van die Here, in die lig wees in hierdie wêreld? Waar staan dit? As ek 10 jaar terug 50 lumen se lig versprei het, is ek nou 'n 200 lumen lig, 1000 lumen lig. In wat ek doen, die liefde wat ek leef, hoe dit toeneem,
sê Jaco, se weerspieëling van die geestelike groei waarmee ek besig is. Ek sien met kindertjies, gister weer gesien, vir hulle om grense oor te steek, is een van die maklikste dinge wat daar is. Ons kleinkinders ook, maak nie saak waar jy kom, of het Spur, of McDonald's, of waar ook is nie, daar is gemeenskaplike speelareas. So, nou gaan hulle en hulle speel. Maar hier's maatjies wat net Engels praat, hier's maatjies wat net een van ons inheemse tale praat. Pla dit hulle? Glad nie. Kom nie eens agter jy praat 'n ander taal nie. As jy Engels praat, praat ek Engels. As jy Sotho praat, ek weet nie wat hulle praat nie, maar hulle verstaan mekaar. Kinders steek grense oor. Ek wil graag dit deel en ek deel dit met 'n ongelooflike liefde in my hart. Want ons kinders het ook maatjies gehad uit ander kultuurgroepe. En hulle het saam, dit was my voorreg om ook rugby spannetjies af te rig. So ons speel saam, ons oefen saam, ons doen alles saam. En ja, dan is dit verjaarsdag, kom na my verjaarsdagpartytjie toe. En die een dag, na die verjaarsdagpartytjie, na al die pappas hulle kom haal het, sê een van die maatjies, oom, het jy geweet, so en so se pappa is swart. Al die jare wat ons saam op skool is, het is nooit eers agtergekom, my maatjie is van 'n ander kleur nie. Dit is net my maatjie. En toe pappa nou kom, yesterday, maar dis nie my maatjie wat 'n ander, is net die pappa. Maar dis 'n opregte hart, dis 'n kinderhart, wat 'n mens 'n maatjie sien vir wie hulle is. Hulle steek grense oor. En as ek en jy 5 jaar van nou af wil die vraag afvra, wat het hierdie boek in ons lewe gedoen? Wat het verander in my lewe? Moet ons die vraag kan antwoord, het ek gegroei in dit wat die Here van my gevra het? 1 Petrus 2, geliefdes, in die wêreld is julle vreemdelinge en bywoners, daarom dring ek by julle daarop aan om nie aan sinnelike begeertes toe te gee nie. Dit verwoes 'n mens se lewe. Gedra julle altyd goed deur die heidene, onder die heidene, sodat al praat julle kwaad van julle, asof julle misdadigers is, hulle julle voorbeeldige lewe kan sien en God kan verheerlik op die dag van afrekening. Ek bid nie dat u julle uit die wêreld moet wegneem nie, maar dat u julle van die bose moet bewaar in hierdie wêreld. Hulle behoort nie tot die wêreld nie, net soos ek ook nie tot die wêreld behoort nie. Die hartseer is, die See Reddingsinstituut bestaan nie vir kalmsee nie. Die See Reddingsinstituut bestaan vir stormwaters. Dit bestaan nie vir die gewone mense wat op die strand sonbaai nie. Dit bestaan vir die vissermanne wat onverhoeds betrap word in stormagtige see en die kans staan om hulle lewe te verloor. Ek en jy bestaan nie vir ons medeboeties en sissies wat die Here ken en 'n lewende verhouding met die Here het nie. Jesus sê, ek laat 99 en ek gaan haal 1. Dis waarvoor ek en jy bestaan, vir die een. Die week wat verby is, het ek weer hoeveel, ek wil amper sê getuienisse gehoor, van na COVID, het ek my nou losgemaak van uitgaan op 'n Sondag. Ek begin en dan het ek die remote. En ek gaan kanaal vir kanaal tot ek iewers iemand kry wat ek hou van die boodskap en dan luister ek dit. Dis 'n manier hoe die Here se woord ook tot my kan kom, maar om deel te wees van die liggaam van die Here waar ek 'n plek het. Wat gebeur met die liggaam as ek wat 'n aandeel kan hê, my onttrek? Daar's iewers 'n liggaam waar die hand nie lekker funksioneer nie, waar daar 'n vinger kort
Want ek het 'n aandeel in die funksionering van die liggaam. Ons ken hoeveel van ons vriende, van familie, van bure, wat hierdie pad gestap het om te sê, na COVID is net te gemaklik, ek hoef nie meer deel te wees van die liggaam van die Here nie. Laat die liggaam van die Here maar mank wees in hierdie wêreld. As ons Suid-Afrika wil verander, ons gemeenskap, het ons liggaam van die Here nodig wat funksioneer, op volle sterkte. So ja, ek en jy kan begin in 'n grens oorsteek. Al is dit 'n ongemaklike gesprek om te sê, word weer deel van sy liggaam. Kom hoor saam met ander, waartoe hy ons as liggaam roep, om 'n verskil te maak in hierdie wêreld. Nieuw Bethesda, die uilhuis, Helen Martens, met haar kuns, om haar rou, om haar verwerking van die afsterwe, was dit haar moeder wat gesterf het, haar pa, te verwerk. Maar sy was anders as die res. Sy het 'n boheemse invloed in haar lewe gehad. Dit het uiteengevind in haar kuns. En wat was die maklikste ding om te doen om haar te verketter? En in haar hele lewe het sy nie behoort nie. Ook nie daar waar haar kuns gefloreer het onder haar hande nie. Sy moes eers sterf, dat haar kuns waardeer word. Hoeveel mense is deel van ons lewe, ons bestaan, ons werkskring, ons vriendekring, ons gemeenskap? Hulle is anders, hulle funksioneer anders, ons los hulle. Dis nie waartoe die Here ons roep nie. Was vir my so mooi om te sien, daai dogtertjie wat in Amerika, die dag wat sy verjaar, hulle is in die winkel, is een van die knorrigste ooms in die straat, in die winkel. En toe hulle trolletjies by sy trollie verbygaan, toe gryp sy hom, toe sê sy, "It's my birthday today." En hy is so grimmig, hy wil niks met haar te doen hê nie. Maar sy hou aan en sy begin hom besoek en sy begin hom besoek. En waar eindig dit? Hy kruip uit sy dop. Sy haal hom uit sy vernietigende siklus van rou. Hy begin weer leef. Hy was eerlik genoeg om te sê, die dag toe ons my vrou se kus laat sak het, het ek saam met haar gesak, het was die einde van my lewe. Ek het my afgesluit van die wêreld. Hy het soveel bure gehad, volwassenes, wat niks gedoen het nie. Het vat 'n dogtertjie van 4, 5 jaar. Ek dink sy het vir hom gesê, "Hi, grumpy old man." Sy kon op sy gesig sien, hy like nie. Het nou nie gekeer nie. It's my birthday today. Dis wat die Here van my en jou vra, om weer kinders te word. Om weer te begin, om grense oor te steek, na die wêreld, na mense. Baie mense glo dat ons lewe al meer sin maak, na mate ons wegbeweeg van die moeilikheid van hierdie wêreld af. Maar volgens Jesus werk dit andersom. Volgens hom sal ons lewe al hoe meer begin sin maak, na mate ons die donker in beweeg. Donker is onmiddellik 'n term wat by my en jou vrees inboesem. Die konteks van donker in Jakobus se boek is, waar die lig van Christus ontbreek. En hoekom beweeg ek en jy in daai donker in? Dat die lig van Christus daar begin skyn. Soos kersse neem ons betekenis toe na mate die donkerte rondom ons toeneem. Dink maar aan die plaas, jy steek die kers 6:00 aan. Aanvanklik in die skemer sien jy hom nie in die vertrek nie. 8:00 vanaand as dit pikdonker buite is daai een kersie die helderste lig wat jy kan kry in die vertrek. 'n Kers is nie veronderstel om te moun in die donker nie. 'n Kers is veronderstel om te skyn in die donker. En ek dink dis een van die dinge waarmee Jakob vir ons keer op keer kom prik. Hy kom krap aan ons. Want kom ons wees eerlik vanoggend. In die Afrikaner kultuur het ons 'n element van moan. Ons is dikwels op ons gelukkigste
as ons kan moan. En as ek donker sien, waar Christus se lig ontbreek, word dit vir my 'n fokusarea om te moan. Kyk hoe donker is dit, kyk wat doen hulle, kyk wat sê hulle. Jaco sê, 'n kers is nie veronderstel om te moan nie. Jy bring net die lig. Jy sê nie vir jou kollegas, maar dat ek julle nou vertel in die Christelike tradisie, het jy een vrou, en jy's getrou aan haar, en al is jy die naweek, hoe alleen, jy gaan nie uit na daai klubs nie. Nee, jy mou nie, jy sit jou vrou se foto daar, en jy sê vir hulle, hoe lief is ek vir haar, hoe mis ek haar, hoe wens ek sy was die naweek hier. Christenskap 101, basics. As jy jou lig wil laat skyn, soek 'n donker plek. Dit voel egter of dit deesdae al minder nodig raak om te immigreer na donker plekke in ander lande. Gaan sleg genoeg hier by ons. En ek dink daar steek 'n stuk waarheid daarin. Want dis 'n handige verskoning. Weet jy, ek sal so graag 'n verskil wil maak in die donker dae. Maar jy weet, ek kan nou soontoe gaan nie. Die donker het na ons toe gekom. Ons hoef nêrens meer te gaan nie. Jy kan net winkel toe gaan vandag. En jy's in die donker. En onthou donker, waar sy lig ontbreek. Dis die definisie van wat donker is. Hoe kan ek omgee vir die wêreld, sodat my lig, my dade meer effektief sal kan skyn? Kom ons wees prakties. Net iets anders wat ek ook beleef het. Ek dink dis Crazy Store, en ek dink dis ook hier in Prinses by daai groot, ek dink is die Chinese winkel op 'n dag. Ek stap daar in, en wat hoor ek? Christelike musiek. So ek dink nie dis deel van byvoorbeeld daai store, dat hulle Christelike musiek speel nie. Inteendeel, ek vermoed dit is nie deel van die maatskappy se beleid nie. Maar hulle ken ons gemeenskap, hulle ken ons mense, hulle weet wie is hulle kliëntetaal. En die oomblik toe ek daarin stap en ek hoor hierdie musiek, het dit in my gees 'n rustigheid gebring. Hoe kragtig is hulle getuienis nie? En hoe het dit nie vir my as kind van die Here iets beteken nie? Hoeveel te meer, want dis 'n stuk lig wat skyn waar daar nie lig is nie. En selfs hier in Prinses Crossing in daai groot winkel. Alles behalwe hulle geloof. Maar die Here het 'n deur daar oopgemaak, hoe dit ook al gebeur het, dat daar Christelike musiek gespeel word. Op daai dag het dit. Dit was 'n getuienis van lig wat hier is. En so maklik is dit om sy lig te bring. So maklik kan ek en jy, gewoon deur die speel van Christelike musiek. Al is dit vir myself, ek werk in 'n kantoor, maar op my tafel het ek my klein musiekspelertjie en hy speel saggies hierdie musiek. Maar dit word 'n stuk lig in duisternis. Leef barmhartigheid uit. Ek kies om mense met genade en deernis te hanteer. Die wêreld maak 'n ander keuse. Die wêreld sal 99,9 keer doen wat die Fariseërs en die skrifgeleerdes gedoen het rondom die barmhartige Samaritaan gelykenis. Stap verby. Ek het nie tyd, ek bewys nie barmhartigheid aan vreemdelinge nie. As die ouens met die epidemie op straat gesit word, ek los hulle. Hulle gaan my gesin siek maak. Ek kies om anders te lewe. Ek begin doen. Ek weet van iemand wat siek is, in my woonstelblok, kollegas, wat ook al. Begin hulle gewoon besoek. Ek kom baie in hospitale. Personeel sal baie keer vir my vra, wil jy nie net vir daai persoon gaan hallo sê nie. Dis nou al die 3de keer wat jy by jou ou kom. Dis 3 weke. Hy het nog nie 1 besoeker gehad. So maklik om lig te bring. Maar die geheim is begin doen.
verlignood. Ons ken daai storie van die see anemone wat uitgespoel het op die strand, duisende. Ek kan die verskil maak in een se lewe wat ek terugsit. Ek kan nie almal in terugsit nie, maar ek kan nie almal besoek nie. Ek kan nie almal ondersteun nie. Maar ek kan een die verskil wees. Om te luister. Hoe groot behoefte is daar nie net om te luister nie. Dis interessant, ons was nou met die uitreik, het ons Vrydag aand oorgeslaap, en in dieselfde gastehuis was daar 'n groep mense, wat oor dinge kom nadink het en beplan het. En interessant, die een tema wat ek toe nou gehoor het, die volgende sessie bespreek gaan word, wat is die verskil tussen eensaam en alleen? En die inleier het in die gesprek gesê, want dis nie dieselfde nie, daar's 'n groot verskil. Nou ek het nie geluister wat is die verskil nie. Eensaam alleen is vir my dieselfde ding. Maar die konsep is, wat doen ek en jy daar? Wanneer ons iemand ken wat eensaam is, iemand ken wat alleen is, doen ons iets daaromtrent. Bou egte verhoudings. Om te bestaan as kind van die Here is om verhoudings te bou. En dis 'n ingesteldheid. Maar dis ook 'n lewenspatroon wat ek moet vestig. Dan word dit konsekwent iets wat ek leef. Ons middelste, die Here het hom so bedraad. Hy's gebou vir verhoudings. So terwyl hy op skool was, sy eerste prioriteit elke dag, ek bou verhoudings. Hy was een van die winmatrieks, as hy by die hek instap, of het nou standaard 6 of standaard 7 is wat sy pad kruis, hoe gaan met jou? Wat is jou naam? Bou verhoudings. Sy werk. Sy belangrikste ding is nie om die leer te klim nie, om verhoudings te bou. As jy klaar maak, en een van die kontrakteurs, wat in rangorde heel onder is, vir jou geskenk gee en sê dankie, dat jy my laat mens wees het. Dat jy my mens wees respekteer het. Dat jy vir my omgegee het, vir wie ek is. So maklik, om die lig te bring, om gewoon opreg te wees, verhoudings te bou, grense te oorskry. Hierdie dametjie by Nieuw Bethesda, as die dorpelinge maar net die moeite gedoen het, om vir haar om te gee, haar te verstaan, vir haar lief te wees soos sy was. Hoeveel meer en ander dimensie van haar kuns kon nie na vore gekom het. Ek word die draer van vrede en versoening in 'n stikkende wêreld, ek wil 'n brugbouer wees. Hoeveel keer is ons nie juist betrokke by die brand van Brûe nie? Net om die gevaar weg te hou. Dis nie wat die Here van ons vra nie. En ek moet besef, God het meer waarde aan barmhartigheid as aan rituele. Ek sluit af. Wat keer my? Kom ons wees eerlik, my gemaksones, my vrese, my verskonings. Ons leef met 'n gestremde liggaam in die feit dat ek weet ek is die hand, maar ek gewoon onttrek en laat die liggaam maar funksioneer sonder 'n hand. Set in my ways, ek is wie ek is en ek doen wat ek doen en los my. En my dwaalleer, daai klein 2 grade tweaks, weet jy, ek moet lief wees vir almal, maar nie daai kategorie. My vlak van godsdienstigheid. Ek is tog op 'n hoër vlak as die normale ou plek. En dan my droom en God se droom wat nie in lyn is nie. Want God se droom vir die wêreld vra dat ek dit sal doen. En hy word net groter en groter en groter. My droom is dis waarvoor ek kapasiteit het. En wie in is in en wie uit is nie deel van my nie. Ek kan nie so verder funksioneer nie. Want die potensiaal is die ding kan 15 keer groter word.
as ek doen wat die Here van my vra. Die wêreld kan stry met ons dogma, maar jy kan nie stry met harte wat groot is nie. Hoe stry jy met liefde? Die grootste dwaalleer is om nie lief te hê nie. Amen. Here, hoe maklik is dit om lief te wees vir hulle wat ek lief voor wil wees? Here, hoe moeilik is dit om lief te wees vir hulle wat ek nie lief wil wees nie. Here, U sê ek het die wêreld so lief gehad. En ek wil graag vir jou, my kind, sê, wat is dan nou die grootste gebod? Wees lief vir die wêreld en vir jouself. Stel my in staat, Here, om grense oor te steek, om donker plekke te besoek, plekke waar U lig nog nie helder skyn nie. Gee dat ek daar 'n verskil sal maak, dat U lig daar nie net sal begin skyn, Here, maar blywend sal wees. Dit vra ek, Here, wetende ek kan dit alleen doen deur die werking van U Gees in my hart. Amen.